weet dat Jesus hier in my hart leef. Ek weet dat hy elke dag weet waar ek is. Ek weet dat Jesus my nooit verlaat nie. Ek weet dat hy my gemaak het, net soos ek is, net soos ek is. Hy het my lief, net soos ek is. En hy lig my hoop op, hy maak my beter, maak my sterker, hy maak my weer nuut. Deur sy liefde is ek heilig. Weet jy dat Jesus hier in jou hart leef? Weet jy dat hy elke dag weet waar jy is? Weet jy dat Jesus jou nooit verlaat nie? Weet jy dat hy jou gemaak het, net soos jy is, net soos jy is. Hy het jou lief, net soos jy is. En hy lig jou ook op, hy maak jou beter, maak jou sterker, hy maak jou weer nuut. Deur sy liefde is jy heilig, hy lig jou ook op, hy maak jou beter, maak jou sterker, hy maak jou weer nuut. Deur sy liefde maats, dit is so lekker om julle weer te sien. Vandag is ons op pad buitentoe, want ons gaan 'n klein piknik hou in die lekker wintersonnetjie. Reina, sal jy vir mamma asseblief die mandjie dra? Ja. Ons het alles wat ons nodig het in 'n mandjie gesit, wat ons nodig het vir ons piknik, en hier is nou 'n lekker plekkie in die sonnetjie, wat ons lekker kan piknik hou. Waldo, sal jy vir Reina help? Maats, ons het laas van Josef gehoor. God het Josef gebruik om 'n plan te maak. Josef het vir die farao gesê om 'n groot skuur te bou, en in die skuur kon hulle baie kos spaar vir die tyd wanneer daar nie genoeg kos vir al die mense is nie. En toe kon die mense soontoe kom as hulle kos wou gehad het. Nou intussen het baie jare vergaan, en daar was 'n nuwe farao in die land. Jakob se familie het meer en meer en meer geword. Maar die farao het begin bang raak vir hulle, omdat hulle so baie was. Toe besluit die farao dat hulle hard moet werk. Hulle moes so slawe werk. Kan julle onthou wat ons laas gesê het, wat is 'n slaaf? 'N slaaf is iemand wat moet baie hard werk, sonder dat hy enige geld kry. Toe moes die Israeliete so hard werk vir die koning van Egipte. En die koning het ook besluit dat die Israeliete nie hulle babaseentjies mag hou nie. Maar een mamma het 'n plan gemaak. Sy het riete gevat en sy het van die riete 'n mandjie gevleg. En in die mandjie het sy haar babietjie gesit. Haar babietjie se naam was Moses.
en dan het hy die deksel van die mandjie toegemaak, dat niemand die babbekie kon sien nie. En elke dag het sy die mandjie by die rivier gaan wegsteek, tussen al die ander riete. Dis eintlik 'n slim plan, nê? Moses se sussie Miriam het elke dag rivier toe gegaan en gekyk dat niks met die mandjie gebeur nie. Toe eendag, toe kom die farao se dogter daaraan. Sy sien toe die mandjie. Sy sê vir een van haar slavinne om vir die mandjie te gaan haal. Maats, sy was so verbaas, toe sy sien dat daar 'n baba in die mandjie is. Sy was so bly om hierdie babietjie te hê. En sy besluit toe sy gaan die babietjie groot maak asof dit haar eie babietjie is. So het God vir baba Moses beskerm. Toe was Miriam, Moses se sissie, sommer baie bly. Want kyk net watter slim plan God gemaak het. Maats, net soos God vir Moses se mamma die slim idee gegee het om die riete te gebruik en 'n mandjie te vleg om Moses te beskerm. So kan God vir ons ook slim idees gee om die goed wat ons reeds het te gebruik. Kom ons bid saam. Liewe Here, help ons asseblief om planne te sien met die dinge wat ons reeds het. 'N manier te vind om U koninkryk te bou en 'n manier te vind om vir onsself te sorg. Here, ons weet dat U planne altyd die heel beste planne is. Amen. Maats, miskien wil julle ook 'n lekker piknik buitekant hou. Sommer 'n klein piknik, miskien met mama, want vandag is Moedersdag, maar dan moet julle dit 'n verrassing hou, nê. Maar dalk is dit by julle ook heeltemal te koud om buite piknik te hou. Dan kan julle sommer vir my 'n prentjie teken. Ek sal baie daarvan hou as julle vir my 'n foto van julle prentjie stuur. Miskien wil julle dan 'n tafeldoek teken, mooi bont tafeldoek of 'n piknik mandjie, amper soos hierdie ene. En 'n mooi bont tafeldoek met al die tipe kosse wat julle graag eet wanneer dit 'n piknik is. Dan stuur julle dit vir my. Dankie en sien julle volgende week. Bye.